Goed, kom ons doen 'n bietjie 'n verdere voorbeeld op die trigvergelykings. Met baie mooi oplet hierso. Dit kan nou nogal trigkie wees. Los op vir A. As die sin van A minus 24 grade. Nou word hierdie hele A minus 24 die verwysingshoek. Nou net soos in die verlede, sê ons hierdie verwysingshoek en ons hou hom A min 24. Ons vergeet van die minus. Ons druk in die calculator in shift sin van 0,7 en ons kry 44,43 grade. En dis die hoek waarmee ons werk. En hierdie is nou so belangrik. Jy los hom nie hier op nie. Jy vat nie vir 24 oor nie. Jy werk met hierdie hoek net so. Dis so belangrik. So jy gaan sê, right, verder sê daai minus vir my. Kom ek vat 'n ander pen. Daai minus sê vir my, waar sin minus? Sin is mos minus in die derde en in die vierde kwadrant. So in die derde kwadrant, let nou mooi op, is daai hele A min 24 grade gelyk aan die reduksieformule in die derde kwadrant is mos 180 grade plus. En nou hierdie skerphoek. Of hierdie hele verwysingshoek A min 24 in die vierde kwadrant is 360 grade minus daai skerphoek. En nou eers word die hele ding opgelos. So nou word die 24 oorgevat. Hy word plus 24, plus 180, plus 34,43 en hierdie A, daar vrek my calculator, is 24 plus 180 plus 44,43 en dit is 248,43 grade. Of in hierdie geval word het plus 24 plus 360 minus 4,43 en dit is 339,57 grade. Om te toets of dit reg is, sit bietjie daai hoek in A se plek in. Werk bietjie uit, wat is die sin van 248,43 minus 24, sluit die haakie, en jy sal kry minus 0,7. Dan weet jy dis reg. Jy kan dieselfde daar doen. Kom ons doen nog 'n voorbeeld. Kom ons sê, los op vir cos 2a gelyk aan minus 0,867 as 2a lê tussen 0 en 360 grade. So hierdie verwysingshoek lê nou tussen 0 en 360 grade. So, nou kry ons weer die verwysingshoek 2a en ons druk in shift cos van 0,867, ignoreer die minus en ons kry dis 29,89 grade. Right, nou waar's cos negatief? Is negatief in die tweede en in die derde kwadrant. So die hele verwysingshoek is 180 minus 29,89 grade. Of in die derde kwadrant is dit 180 plus 29,89 grade. So 2a is 180 minus dit, dis 150,11 grade, of 2a is 180 plus wat 209,89 grade is. Nou dis 2a, right, of ons kan sê, as ek nou net A wil kry, kan ek hier deur 2 deel en ek kry dis 104,94 grade of hier is, wat is dit, 75,06 grade. Ok, laat ek nou net sien, dis al wat ons wil sê, right.